As jy skuld het en jy weet jy het skuld en jy weet dit moet eers betaal word, maar jy het ook kos nodig. En jy moet 'n besluit maak tussen kos vir jou kinders en skuld betaal, want jy kan nie dit bekostig dat jou karries weggevat word nie. Dit is 'n baie groot stres. Dis 'n stres wat ek vir niemand wil hê nie. Ek het op Facebook gescroll en toe ontdek ek 'n advertensie. Ek was baie gerusgestel oor die feit dat hulle my taal praat, dat ek kan verstaan, beter verstaan wat hulle sê en hoe hulle verduidelik en die manier hoe hulle dit aangebied het en jou laat voel het asof dit oukei is. Dis nie 'n skande nie, dit is oukei. As ek vrae gehad het, was dit nie eers 24 uur dat hulle geantwoord. En dit is van 'n konsultant regdeur tot 'n bestuurder. En dan stel hulle jou net weer gerus. En dan kan jy weet dit gebeur. As hulle jou dit beloof, dan gebeur dit. As hulle iets sê, dit gebeur. En dit is wat ek daarvan hou. Ons kan meer dinge doen as 'n gesin. Ons kan gaan uit eet as ons wil uit eet. Ons kan motorsport gaan kyk as ons wil, wat ons nooit kon nie. Dis al hierdie goed wat jy baie memories wil mee maak wat tel. En ek dink dit is wat ek die dankbaarste is vir Afrischot. Is daai memories wat ek nou kan maak met my kinders. En ek is so sad dat ek dit nie voorheen gesien het nie. Ek wens net mense wil dit 'n kans gee, want dit verander die hele lewe.